Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. Robert S. McGee skryf in sy boek The Search for Significance, skryf hy die volgende, hy vra die volgende vraag, en hy vra, how much of your life have you wasted trying to gain the approval of others? Kan ek dit sommer weer lees? How much of your life have you wasted trying to gain the approval of others? Hoekom is dit so dat so baie van ons probeer ons lewe inrig volgens ander mense se goedkeuring? En ons sal baie dinge doen om goedkeuring van ander te kry. Hoekom is dit so? Miskien is een van die redes dat baie mense voel onsigbaar. Baie mense voel hulle word net eenvoudig nie raak gesien nie. Ja, ek dink baie sal voel, dis eers wanneer jy besonder presteer, dat jy raak gesien word. Of as jy besonder droog maak, né? Dan sien mense jou raak. Of as iemand iets van jou wil hê, dan sien hulle jou raak. Maar andersins, nee wat, of jy daar's nie, of jy nie daar's nie, hulle sien jou nie raak, jy voel onsigbaar. En ek wonder of dit nie een van die redes is, wat baie keer maak dat ons op sekere maniere optree, om ander se goedkeuring te kry, en hierdie diep innerlike hartseer, selfs leeg gevoel in ons binne koester nie. Hoe kyk God na my en jou? Wat is die manier hoe God na ons kyk? Sien God ook baie keer vir ons en in sy oë is ons ook onsigbaar? Ek dink as ons na die volgende voorbeelde kyk, sal ons sien, vir God is ons nie onsigbaar nie. Nee, vir God is ons onvervangbaar. Paar voorbeelde. Eerste kry ons dan Genesis 16. Genesis 16 is Hagar se geskiedenis. Hagar wat deur Abraham en Sarai eintlik net as 'n verbruiksartikel gesien word. En op die ou end, ja, sy het so 'n bietjie skuld gehad, sy het bietjie arrogant geraak, maar op die ou end word sy weggejaag en sy voel so onsigbaar. En dan lees ons in vers 13 van Genesis 16 die volgende woorde. Daar staan, U is die God wat my sien. U is die God wat my sien. U sien my raak, waar ek is. Daar waar niemand anders my sien nie, daar waar ek verander en vir die wêreld dalk onsigbaar is, daar sien U my raak. In die omstandighede waar ek myself bevind, daar sien U my raak. So ons kan vir mekaar sê, God sien my waar ander my nie sien nie. Die tweede ding wat ons vir mekaar sê, hoe God ons beweeg van onsigbaar na onvervangbaar, is dat ons waarde deur God vir ons teruggegee word. Voorbeeld, ons lees in Lukas 19, die hele ding van Saggeus, hy voel onsigbaar, verdwyn in die skare, selfs as hy vir Jesus wil sien, dan kan hy nie net kyk, hy moet in 'n boom klim, onsigbaar. En Jesus gaan staan stil, en hy sê vir Saggeus, Saggeus, vandag wil ek in jou huis tuis gaan. Voel jy dalk onsigbaar? Mag ek vandag sê, in God se oë is jy eerder onvervangbaar. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.